vriende, baie welkom by hierdie diens vanoggend of ons nuwe manier van die boodskap bring in ons studio. Dit is sommer baie lekker, dit is opwindend en dit is so voorreg om op hierdie manier ook natuurlik die boodskap te kan deel. Ons is vandag so 'n bietjie besig met Palm Sondag. En dit is daardie spesiale dag waar ons dink aan Jesus se intog in Jerusalem en waar die mense palmtakke op die grond voor hom neergelê het en geskree het, Hosanna, Hosanna. Maar vandag, Palm Sondag, is ook meer as net daardie kinderbybelstorie wat ons onthou. Dit is 'n dag van keuses, van kontraste, van twee konings wat op dieselfde dag in dieselfde stad inkom, maar met twee baie verskillende perspektiewe. Vandag gaan ons saam lees wat regtig op daardie dag gebeur het toe Jesus Jerusalem binnegekom het. En ek en jy gaan ook so 'n bietjie kyk waar ons onsself in hierdie skare bevind. Daar is hierdie groot skare wat hierdie beleef. Twee konings, selfde dag, selfde stad binnekom. Maar ons gaan onsself so 'n bietjie plot binne hierdie skare. Maar voordat ons vandag hierdie diens gaan verder vat, wil ek baie graag net vir jou sê, daar waar jy sit, raak sommer rustig, ontspan. Vergeet van alles wat gebeur het hierdie week in jou lewe. Ag, sommer net al daai goed wat swaar druk op jou hart. En natuurlik alles wat nog vir ons wag. Ons het daai manier om tussen hierdie twee pole te wees. Ons is of in die verlede besig om vas te hak of in die toekoms en ons is bietjie bekommerd. Maar dit is my uitnodiging vandag, dat daar waar jy is, jy rustig raak. Dat ons hierdie boodskap kan kom hoor van Palm Sondag en wat dit vir my en vir jou beteken en die keuses wat ek en jy het, wat ons moet maak rondom hierdie Palm Sondag. Voordat ek vir ons vandag se teks gaan lees, wil ek sommer baie graag vir ons 'n gebed doen. Daar waar jy is, ontspan. Raak rustig by die Here se voete en weet dat hy is by jou, daar waar jy is. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie dat ons op hierdie manier by U kan kom stil raak. Daar waar ons is, waar ons hierdie boodskap luister, kan ons maar weet dat U is daar teenwoordig. Dat U is by ons. Dat U wil by ons wees. Here, ek vra dat U ons harte sal aanraak en ook so ons gedagtes. Dat ons dit kan kom stil maak hier binne ons, sodat ons dit kan hoor en kan inneem, en nie net kan inneem nie, maar kan gaan uitleef dit wat U vandag vir elkeen van ons wil kom sê. Here, mag ons besef dat U het 'n ongelooflike afspraak met elkeen van ons. Maak dit nou so stil hier binne ons, Here. En praat nou met elkeen van ons, want ons is hier, Here, en ons wil luister. Amen. So ek gaan sommer dadelik wegspring vir ons vandag se teksgedeelte lees. Dit is die teksgedeelte uit Markus 11, vers 1 tot en met 11. Ek nooi julle uit om saam met my te lees. Hierdie gedeelte sal sommer ook op die skerm verskyn. Kom ons lees saam. Toe hulle naby Jerusalem kom, by Betfage en Betanië op die Olyfberg, stuur Jesus twee van sy disippels uit en sê vir hulle: "Gaan na die dorpie daar reg voor julle. Sodra julle daarin kom, sal julle 'n jong donkie kry wat vasgemaak is en waarop nog nooit iemand gery het nie. Maak hom los en bring hom hier. As iemand vir julle sê, waarom doen julle dit, moet julle antwoord, die Here het hom nodig en hy sal hom gou weer hierheen terugstuur." Hulle het toe gegaan en 'n jong donkie buite op die straat by 'n deur vasgemaak gekry en hom losgemaak. Party van die mense wat daar gestaan het, vra toe vir hulle: "Wat maak julle daar dat julle hierdie donkie losmaak?" Hulle het geantwoord soos Jesus hulle beveel het en die mense het hulle toe laat gaan. Hulle bring toe die donkie na Jesus toe en sit hulle klere op hom en hy het op hom gaan sit. Baie mense het hulle klere op die pad oopgegooi, party het takkies wat hulle van die velde af gesny het ook op die pad gegooi. Die mense wat voorgeloop het en die wat agterna gekom het, het begin roep: "Prys hom, geseënd is hy wat in die naam van die Here kom. Geseënd is die koninkryk van ons vader Dawid wat aan hom kom is. Prys hom in die hoogste hemel." Jesus het toe in Jerusalem gekom, na die tempel toe gegaan en alles daar bekyk. En omdat dit al laat in die dag was, het hy saam met die 12 na Betanië toe gegaan.
Ons lees sommer net tot sover. Dink vir 'n oomblik sommer net hieraan. Dit is Sondag in Jerusalem en dit is 'n paar dae voor Paasfees. Die stad is propvol pelgrims en daar hang hierdie gevoel van spanning in die lug en die Romeine hou alles so dop. Godsdiens spanning loop hoog en toe gebeur dit. 2 optogte begin op dieselfde dag. 2 verskillende optogte. Van die weste af kom Pontius Pilatus, die Romeinse gouverneur, die stad binne. Hy ry op perde, omring deur soldate, blink harnasse, en dit is sommer 'n optog van mag en oorheersing, en die soldate skree en hulle het hierdie atmosfeer wat hulle skep wat nie baie aangenaam is nie. Van die ooste af kom Jesus in, nie op 'n oorlogperd nie, maar op 'n donkie. Ons ken hierdie storie al so goed, geen wapens, geen vla, sommer maar net klere en palmtakke wat voor hom neergelê word, en die kindertjies wat skree, Hosanna, Hosanna. Ons hoor die geroep van kindertjies, in plaas van soldate wat net bevele heeltyd skree. So ons sien hierdie 2 optogte, hierdie 2 konings, 2 wêrelde wat so op een oomblik bots. My vraag aan jou vanoggend is sommer net, watter een sou jy gevolg het as jy in daardie skare was? As ons daar op daardie oomblik was, soos dat ons hierdie dink aan, hierdie 2 optogte, 2 konings, 2 wêrelde wat bots. Watter een sou jy gevolg het? So baie van ons het nogals groot geword met die idee dat Palmsondag maar net hierdie oulike storie is. Kinders wat palmblare waai, Jesus wat op 'n donkie inkom, hierdie sagte prins. Maar wat Jesus eintlik op Palmsondag gedoen het, was veel meer as net hierdie mooi storie. Dit was 'n ongelooflike uitdaging, 'n openbare protes teen die wêreldse idee van mag. Pilatus se optog het alles gegaan oor Rome se krag en beheer en geweld en dat hulle wil heers oor hierdie wêreld. Jesus se optog het gewys hoe God se koninkryk heeltemal anders werk. Dit was 'n lewendige gelykenis. Deur op 'n donkie Jerusalem binne te ry, het Jesus Rome se idee van mag sommer uitgelag, omgekeer en ook uitgedaag. Palmsondag is Jesus wat sê, so regeer God. Dit is wat ek wil hê julle moet besef en sien. So Palmsondag vra van ons om tussen 2 koninkryke te kies. Dit te identifiseer, dit raak te sien, maar natuurlik ook te kies. Die koninkryk van die wêreld waar krag beteken jy heers met vrees en geweld en geld. Of die koninkryk van God, waar krag beteken jy dien met liefde, met vrede en met geregtigheid. Jesus het nie gekom met groter swaarde om die wêreldse ryk te vernietig nie. Hy het gekom bloot om te dien, om 'n beter manier te wys as wat die wêreld gewys het. Hierdie is nie sommer net 'n voorspel tot Paasfees nie. Dis die oomblik waar 2 wêrelde in mekaar vasloop. En Jesus nooi jou vandag, hy sê volg my. Nie die optog van mag nie, maar die pad van vrede. So kom ons gesels so 'n bietjie ook oor hierdie skare waarvan ons lees. Hulle roep Hosanna, Hosanna en dit beteken red ons. Hulle gooi hulle klere en hulle palmblare voor Jesus soos voor 'n koning. Maar net 'n paar dae later, ironies genoeg, skree hulle kruisig hom, kruisig hom. Hoe kan dit dan wees? Hoe maak ons sin van hierdie hele verhaal? Die groot ding is baie het gedink dat Jesus is die Messias wat met krag hierdie Romeinse ryk sou heeltemal verdryf en oorwin en oorheers. Hy het gekom om dit te doen. Dit is die storie wat hulle in gedagte gehad het. Maar Jesus het nie gekom om op die keiser se troon te sit nie. Jesus het gekom om aan 'n kruis te hang vir my en vir jou. Hy het dit gedoen uit liefde.
En toe die mense hierdie besef dat hy nie gaan speel volgens hulle spel nie en dit wat hulle wou gehad het nie en hulle reëls nie, het hulle totaal en al net so teen hom gedraai. Van Hosanna, Hosanna, prys hom, red ons, tot paar dae later wat sy kruisig hom. En ek en jy? Wat doen ek en jy? Wat doen ons? Doen ons nie soms 'n bietjie dieselfde nie? Ons wil 'n verlosser hê wat ons probleme kom oplos. Wat kom dans na ons pype, nê? Dit is wat ons graag wil hê. En as Jesus dit nie doen nie, dan draai ons ook so 'n bietjie teen hom. Maar Jesus het gekom om alles te verander. Hy het nie gekom om dinge net gemaklik en gerieflik vir ons te maak soos wat ek en jy wil nie. As ons vingers klap met sekere goed gebeur nie. En dit is presies wat daardie skare wou gehad het en verwag het. Hosanna, Hosanna, tot kruisiging. Waar is ek en jy 'n bietjie in hierdie skare, in hierdie verhaal? En dan kom ons so 'n bietjie ook by die ou bekende donkie. Ons ken die simbool van hierdie donkie. En dit is nie sommer net enige detail of 'n sinnelose detail waarvan ons lees nie. In die ou tyd het konings perde gery as hulle die oorlog binne gegaan het. Maar as hulle in vrede gekom het hulle op hulle donkies gery. So Jesus het nie met 'n leer gekom nie. Jesus het met vrede gekom. Sagaria 9 vers 9 sê, kyk, jou koning kom na jou toe, regverdig en oorwinnaar is hy, nederig en hy ry op 'n donkie. Dit is 'n bietjie asof Jesus vir my en vir jou wil kom sê, ek is nie die koning wat julle verwag het nie, maar ek is die koning wat julle nodig het in julle lewe. Dit is wat hy vir hierdie skare ook probeer vertel het. Ek is nie die koning wat julle verwag wat op hierdie oorlogperd gaan inkom en die Romeinse ryk gaan oorwin nie. Maar ek is tog die koning wat julle so nodig het. So dan is my vraag vir my en vir jou so 'n bietjie vandag. Wat beteken Palm Sondag nou eintlik vir ons? Want die waarheid is dat Palm Sondag gebeur steeds elke liewe dag. Elke dag kom daar 2 optogte in ons harte in. Een van hulle lyk soos sukses, sekuriteit, ego, krag. Ek wil net me, myself en I. En die ander optog, die ander uitdaging is diensbaarheid. Dit is vrede, dit is sagmoedigheid. So die een fluister vir ons, wees meer. Dit gaan oor jy en dit gaan net oor jou en jou sukses. En die ander een fluister vir ons en sê vir ons, jy moet minder word. So Jesus vra nog steeds vir ons, watter optog, volg jy? Om Jesus te volg is 'n bietjie om aan te sluit by 'n ander soort optog, 'n stiller, nederiger, maar tog 'n dapper optog. Want as ons eerlik is met mekaar, is dit die dapperste ding wat jy ooit kan doen, wanneer ons Jesus se optog kies. Dit beteken om vrede te bring waar daar haat is, om liefde te kies wanneer wraak soveel makliker voel, en ons ken dit. Dit beteken om 'n kruis te dra in plaas van 'n kroon te gryp wat net gaan oor jouself. Dit beteken so 'n bietjie om nee te sê vir die wêreld se speletjies en ja te sê om Jesus en God se pad te kies. Dit is nie 'n sagte geloof hierdie nie, dit is 'n dapper disippelskap as ek en jy kies om daardie pad te vat. So Palm Sondag vra nie net vir palmtakke wat waai nie, maar vir 'n lewe wat jy neerlê vir hierdie koninkryk. Dit vra dat jy die een is wat minder word. Soos die Heilige Week begin, en dit begin vandag by Palm Sondag, roep Jesus jou nie om van die kantlyn af deel te neem nie. Hy verwag nie dat jy net van die kantlyn af moet staan en kyk na hierdie gebeure nie. Jesus nooi jou vandag en hy vra vir jou, kom stap saam met my. Hy vra vir jou, kom stap saam, verby die skare se gejuig, deur die tempel se konfrontasie
In die bovertrek se broosheid, deur Getsemane se angs, tot op die kruisheuwel van Golgotha. Want aan die ander kant van dit alles, as ons saam met hom stap, is die opstanding. Maar ek en jy kan nie by Paasfees uitkom sonder om deur Palmsondag te stap nie. En ons kan nie daar uitkom sonder om die keuse te maak van watter optog ons kies nie. En ek voel dit is so voor die hand liggend watter een ons moet kies. So voordat hierdie week verby is, nooi ek jou so 'n bietjie uit vir 'n laaste uitdaging om jouself te vra, watter optog volg en kies ek regtig? En wat beteken dit? Wat vra dit van my as ek 'n sekere een wel kies? En dan stilletjies, nederig, nooi ek jou uit, tel jou kruis op en volg die ware koning wat op 'n donkie ry, wat keuses maak vir my en vir jou. Kom ons sluit die oë. Ag Here, dit is nogals intens om hierdie te sien en te beleef en te hoor en te ervaar, dat ons is tog 'n deel van hierdie skare waar daar twee verskillende partye amper is. Die een wat so 'n bietjie gaan oor heers en oor mag en status en ryker word en dis net sommer nie 'n goeie pad nie. En dan sien ons die ander een van Jesus, van U wat kom op 'n nederige donkie, wat vir ons heeltemal iets anders wil kom wys, 'n ander pad. En dit is ook nie 'n maklike pad nie. Dit is braaf van ons en dapper om agter U aan te stap en te sê, maar ek volg hierdie optog, ek is deel van dit. En ek gaan nie net in die skare staan nie, maar ek gaan deel word daarvan. Ek gaan deel vorm en iets doen daaraan. Ek gaan saam met U stap tot op die laaste. Here, dit verg nogal 'n baie dapper hart. Here, maar U sê vir ons dat ons is nie alleen nie, U maak saam met ons hierdie keuses. U is saam met ons. U wys vir ons die pad. Ons kan met 'n geruste hart net agter U aanstap. Al is dit nie altyd die maklikste pad nie. Maar op Palmsondag kom vra U vir ons, wat kies ons? Here, en ek is amper so oortuig soos wat ek hier bid, dat ons almal ons kruis gaan optel en U volg, stil en nederig. Here, dankie dat ons dit kan doen. Dankie, ek weet net nie wat om altyd te bid op hierdie tipe dae nie, want al wat ons kan sê is net dankie, Here. Dankie vir wat U kies om te doen vir ons. Amen.